Goedemorgen Radwaals en welkom bij vandaagse les. Ons gaan vandaag klaarmaken met Lienze langstand skoene en ja, ons gaan sommer dadelijk wegval. Ons het die laatste vraag van gisterse stuk wat ons nog gedoen het. Ons gaan wel morgen, ek sal met julle praat oor morgen, maar ons gaan morgen, Salma het gevra vir 'n kort verhaal, rot en 'n val, ons gaan dit doen en dan volgende week, ek gaan vir julle sê wat ons volgende week ook gaan doen. Goed, kom ons kyk gou-gou, Lienze langstand skoene. Volgens reel 7 besef Lien dat sy nou nie meer deel van die scenery is nie. Gee twee feite as motivering waarom hierdie stelling waar is. Goed, hoekom het sy gesê sy is nie meer deel van die scenery nie? Want sy was nou in 'n nuwe skool, of sy het nuwe vriende gehad, sy het nie meer kontak met haar ou vriende nie, hulle bly nou in 'n woonstelletjie en in 'n ander buurt, en hulle was nie meer ryk nie, hulle was nou arm gewees, so sy is nie meer deel van die scenery, waar sy in was nie. Goed, enige twee van daai. Dan nummer 4.6, Lien en Wouter was al twee nuut by Hoërskool Jacaranda. Kies die korrekte antwoord uit die tussenhakies. Lien was opgewonde of ontsteld oor Wouter se vriendskap met Riki en Sanet. Nou, was sy opgewonde, was sy excited gewees of was sy ontsteld? Het dit haar gepla, was dit van sleg gewees? Wouter se vriendskap met die ander twee meisies. Goed, so jy moet daar so sê, was sy opgewonde of was sy ontsteld? Sy was definitief ontsteld, dit het haar ontstel, dit het haar geplaas, sy het nie daarvan gehou nie. Dan sê hulle daar, noem een rede waarom Lien so oor Wouter se vriendskap met die meisies gevoel het. Goed, mens kan vir jouself dink, dis jy en 'n vriend, seun is vriende, nou is die ander twee meisies ook, sy was bietjie jaloers gewees, sy wil nie Wouter deel met hulle nie. En sy het Wouter die eerste dag was geleer ken, hulle altyd was nuut gewees, so en hulle het vir mekaar gesê, hulle gaan elke pauze by mekaar staan, so nou voel Lien, sy gaan nou pauzes alleen moet staan, sy moet nou vir Wouter deel met iemand anders, sy is jaloers. Goed, ook net een punt by die vraag. Goed, ons kyk na 4.7, die Joostes het geld nodig gehad. Die Joostes, dis nou Lien se van, so dit is hulle gesin. En Lien het besef, sy sou moes inspring en geld verdien, so sy moet gaan werk. Voltooi die paragraaf hieronder deur die ontbrekende woorde in te vul. So jy kry nie nou woorde nie, jy moet self jou woorde invul. Jy moet die paragraaf klaar maak. Lien se eerste werk was in 'n wat aan Tantwoordie behoort het. Waar het sy gewerk? In 'n koffiewinkel. Wat jy kan sien by die antwoorde hierso, jy kan gesê koffiewinkel, 'n teetuin, 'n restaurant of 'n koffieshop. Enige een van daai sal reg wees. Goed, so dit was haar eerste werk. Millennium Creations, haar tweede werk, was 'n, wat was dit? Dit was 'n haarsalon. So jy kan gesê 'n haarsalon of 'n salon of 'n haarkapper of 'n haarsnyplek. Goed. Enige plek waar jy hare kan doen. Goed. En Dirkie en Donovan was die eienaars, hulle was die owners. Hulle het verder gehelp met 'n 4.7 iets vir Braamhulle se cricketspan. So wat het hulle vir Braamhulle se cricketspan gegee? Hulle het vir hulle 'n borg. 'n Borg is 'n sponsor. So hulle het 'n borg vir hulle gegee of 'n donasie, donation, 'n borgskap, 'n sponsorship of hulle het geld vir hulle gegee. Goed, dan D. As laaste uitweg beteken die laaste ding wat sy besluit het om te doen, wat haar gaan help, het Lien besluit om op die straat toe te gaan staan en bedel of geld vra. Bedel is beg. Dan kyk ons na 4.8. Lien het soms van die skool af weggebly. Dink jy sy het die regte ding gedoen? Motiveer jou antwoord. Dink jy? So dis weer jou opinie. Ja, sy het of nee, sy het nie en hoekom jy so sê. Goed, as jy voel Lien kon maar van die skool af wegbly, dit was reg, dan kon jy gesê, ja, jy dink dalk sy moes geld verdien om kos op die tafel te sit, of die volle verantwoordelikheid van die huis het op Lien se skouers gerus.
Lien het geen ander keuse gehad nie, of sy moes 'n plan maak, so jy kon enig iets daar gesê het, as jy voel dit was reg, dat sy van die skool af weggebly het. Ja, sy moes werk om geld te maak, sodat sy kan kos koop vir die gesin. Goed, jy kon ook daar gesê het, nee, as jy voel sy moes nie weggebly het van die skool af nie, nee, sy was 'n matriek, sy moet aan haar toekoms dink, sy moes vir haar broer, Bram die regte voorbeeld stel, sy moet vir hom wys wat reg en verkeerd, sy gaan te veel werk mis, dan kan sy dalk druip, sy kon moes ander mense gevra het vir hulp, so as jy enig iets soos dit wou geskryf het, is dit reg, so dit is jou opinie, ja of nee, en hoekom jy so sê. Dan 4.9, kies die korrekte antwoord uit die tussen hakkies. Uit die einde van die roman kan ons aflei dat hier die woorde van Nora Jones die beste of die verkeerde raad aan die Jooste gesin was. Hier sou ek die woorde hier langsam vir julle geskryf. But if we stick together, then I know we'll be okay. So was daai die beste raad vir die gesin of verkeerde raad? Dit was die beste raad, want hulle is op die einde herenig, weer allemaal saam. Goed, ons kyk na die volgende uittreksel. Lees die uittreksel hieronder deur en beantwoord die vraag wat daarop volg. Sy voel skielik ijskoud. Sy voel trane iewers brand. Haar keel trek toe. Sy kyk en sy kyk. Want as jou keel toetrek, dan wat beteken dit? Dit voel of jy nie asem kry nie. So hoekom? Want jy voel nie goed nie, jy is benoud. Jy voel bang. Goed, so jou keel trek toe, dit voel of jy nie asem kry nie. Goed, daar is weer 'n atterisk, dit wys net vir ons, dat hierdie deel, dit is nie alles precies soos wat dit in die boek staan nie, dit is net deeltjies wat uit dieselfde hoofstuk uitgehaal is. Dit is hoekom hulle spring van een gedeelte na volgende gedeelte, as dit nie vir jou sin maak. Goed, toch is daar iets in sy oë wat sy onthou. Haar rapport is in sy hande. Lien, jy gaan nog een dag saam met my in die praktijk werk. Het is na 'n pa hierso wat praat. Jooste en Jooste, dis hulle twee se vanne, en hy is 'n prokureur, en hy wil hê sy moet saam met hom in sy firma werk. Ernstig, asof hy dit nie sommer net sê nie. Hulle kyk net vir mekaar. Hoe lank weet hulle nie? Dis asof tyd gaan stilstaan het. Goed, so hulle het net vir mekaar gesit en staar. Dan, gaan dit goed met julle, my kind? Sy knik, voordat sy besef wat sy doen. Sy knik beteken, sy wys met haar kop, ja. Sy nod. Dinge gebeur, ek het gedink ek is die slimste en sterkste mens onder die son. Daar was versoekings, versoekings is temptations. Ek was gulsig, greedy, hy lyk verlee. En al die geld wat julle gevat het, hy lyk ongemaklik, uneasy, en hy kyk na die hoek van die vertrek. Na rukkie sê hy, ons het 'n klomp in die buiteland belê, belees en west. Maar dit was 'n flop. Die scheme was dodgy en ons het baie verloor. Die res het ons uitgegee en die ander moes ons terugbetaal. Jy weet mos. Hy bly 'n rukkie stil. Ek praat baie met jou, in my kop, elke dag. Ek weet ek het julle seker vir altyd verloor. Lien byt op haar onderlip. Kom ons kyk na die vraag hier. Vir wie het Lien besoek voordat sy vir haar pa gaan kuier het? Sy het vir haar ma gaan kuier, haar ma Christine. Haar ma was in die rehabilitasiecentrum, in die rehab. So, sy was eerste na haar ma toe. 4.11 Noem twee veranderinge, changes, wat Lien by haar pa raak gesien het. So, hoe het haar pa verander? Appa het grys geword of hy het oud geword. Hy het nou effens krom geloop, so hy het nie regop geloop nie, hy het bietjie krom geloop. Hy het 'n vreemde of 'n ongelukkige trek om sy mond gehad, ongelukkig is unhappy.
Sy oë het nie meer gelag nie. So sy oë het hartseer gelyk, sad. Sy gesig het hartseer gelyk. Hy het verneder of verleeg gelyk, dis maar so skaam. En hy was ongemaklik. Goed, so jy kon enige twee veranderinge daar kan jy neerskryf. Dan 4.12. Gaan dit goed met julle, my kind? Waarom is Lien se pa se woorde ironies? Goed, hy vra hierso vir haar, gaan dit goed met julle, my kind? Maar hy sit in die tronk, omdat hy geld gesteel het, en dit het veroorsaak dat sy gesin nie meer in hulle huis kan bly nie, hulle moes na woonstel toe trek, en dit het veroorsaak dat sy vrou begin drink het, en nou het sy gesin nie meer kos nie, en die kinders het nie meer een van hulle ouers nie, so, hoekom is Lien se pa se woorde ironies? Ironies is ironiek, want dis sy skuld dat hulle in die situasie is. Goed, haar pa weet dit gaan nie goed met hulle nie, en hy weet dit is sy skuld, dit is sy verantwoordelikheid. Dit is hoekom dit ironies is. Goed, so Lien se pa weet dit gaan nie goed met hulle nie, en dat dit sy skuld is. Goed, dan nummer 13, hy lyk ongemaklik en kyk na die hoek van die vertrek. Goed, hoe kyk hy na die hoek van die vertrek? Want hy wil nie vir Lien in haar oog kyk nie, hy kry skaam, hy voel sleg oor wat hy gedoen het. Wat kan mens uit Lien se pa se ongemak aflei? Hoekom is hy so ongemaklik? Want hy voel skuldig, hy voel guilty, of skaam, of sleg, of verlee, of hartseer. So jy kan enige van die emoties kan jy gebruik. En Lien se pa het gewonder wat hy haar moes antwoord. Hy het nie geweet wat moet hy vir haar sê nie. Dit tel net een punt, so jy kan enige een van die neerskryf. Dan 14, gee twee redes waarom dit goed was dat Lien se pa al haar vrae eerlik beantwoord het. Goed, hoekom is dit goed dat hy al haar vrae eerlik beantwoord het? Lien het weer respek vir haar pa gekry. Haar pa was eerlik met haar gewees, so sy het weer respek vir hom gekry. Lien het weer vertroue in haar pa gekry. Dit het Lien se vrae beantwoord, so sy het baie goed gehad waar sy gewonder het. Sy het hom gevra en hy het haar eerlik geantwoord. Lien en haar pa het vrede gemaak. Dit het vir Lien hoop gegee. Lien kon haar pa vergewe. Jy is so baie, jy kan enige twee kies. Sy het nou verstaan hoekom haar pa gedoen het wat hy gedoen het. Goed, so jy kan enige twee daar kies. Goed, dan nummer 15. Ek weet, ek het julle seker vir altyd verloor. Wat lei jy af uit hierdie woorde van Lien se pa? Hoekom sê hy so? Want hy weet, hy het hulle teleurgestel. Hy het nie gedink wat hy doen nie. Dit was dom van hom gewees. So, hy dink, as hy nou by die as hy gaan uitkom by die tronk, gaan hy alleen wees. En hy gaan niks met hom te doen wil hê nie. Goed. Wat lei jy af uit hierdie woorde van Lien se pa? Hy het nie gedink, hulle gaan hom vergewe nie. Hy het aangeneem dat hy vorentoe alleen sal wees. En dat hulle hom sal verstoot. Hy het skuldig gevoel, hy spyt. So hy het regret. Die gevolge van sy daad dan voor so, ja, enige van daai kan jy ook, het is ook net een punt. So kies vir jou een daad wat jy sal onthou. Goed, ons gaan naar die volgende een toe. Kies die correcte antwoord. Die slot van die verhaal. Die slot van die verhaal beteken die einde van die verhaal. Kan ons aflei dat Lien haar pa wat het? Haar pa verwyd het, verwyd is resent, gehaat het, vergewe het,
of bewonder het. Bewonder is admire. So wat het sy op die einde, kom ons achter, sy het wat gedoen? Sy het hom vergewe. So dis see vergewe. Dan nummer 17, wat voorspel jy vir Lien en haar pa se verhouding in die toekomst? As jy iets voorspel, dan beteken dit, wat dink jy? Wat dink jy gaan gebeur? Jy voorspel dit. Hou die hele roman in gedagte. So wat dink jy gaan in hulle toekomst, in die future, hoe gaan sy en haar pa met mekaar wees? Goed, Lien en haar pa sal vorentoe kyk na 'n beter toekomst. Nie vasklou aan die verlede nie, hulle sal vasklou aan die wete dat hulle vir mekaar lief is en werk om mekaar weer te leer vertrou. Goed. So hulle gaan weer leer om, sy het hom vergewe en sy sal weer leer om hom te vertrou. Daar vertroue word verdien, so as jy eers iemand se vertroue gebreek het, is dit baie moeilik om dit weer te herstel. Goed, 4.18, dink jy dis reg dat Lien se pa wou hê dat sy ook 'n prokureur moes word? Motiveer jou antwoord, hiersoos dit weer dink jy, so dis ja, hoekom jy so sê, nee, hoekom jy so sê. Goed, as jy dink dit is reg dat haar pa wil hê sy moet ook 'n prokureur word, dan kan jy sê ja, sal vir pa en dogter die kans gee om saam te werk, so hulle twee kan dan saamwerk, of dit kon Lien motiveer om hard te werk op skool, of Lien se pa kan haar leiding gee, so hy kan vir haar wys hoe om 'n goeie prokureur te wees. Goed, as jy voel nee, sy moet eerder nie saam met hom werk nie, dan kan jy gesê daar, nee, want Lien se pa is 'n oneerlike prokureur, of Lien sal nie met hom geassosieer wil word nie, associeer is associate, so die mense weet nou, hy was skelm en hy was tronk toe, so as sy daar werk gaan hulle dink, sy is ook so, so sy wil nie met hom geassosieer word nie. Of jy kon gesê, ouers moet nie hulle kinders se beroepe vir hulle kies nie, of Lien moet self besluit wat sy eendag wil doen. So ja, daar is ook jou keuse, ja of nee, en hoekom jy so sê. Aan nummer 19, watter les leer jy uit die fout wat Lien se pa in die tronk laat beland het? Watter les leer 'n mens daaruit? Mens moet nie steel nie, jy moet nie geldgierig wees nie, jy moet nie gulsig wees nie, dit is greedy nie. Onwettige dinge sal gestraf word, as jy goed doen wat teen die reels is, gaan jy gestraf word. Gestraf is gepunish. 'N Mens moet eers aan jou gesin dink voor jy dom dinge doen, so dink wat dit aan die ander mense gaan doen. Daar's altyd gevolge vir jou dade. Moenie iets doen met jy later oor gaan spyt wees nie, doen die regte ding, so jy kon enigiets soos daai geskryf het, moenie geld steel nie, is seker die belangrikste, en jy moet verantwoordelikheid vat vir jou dade, jy moet responsibility vat vir jou deeds. Dan 20, waarom kan 'n mens vir Lien 'n omgee mens noem? 'N Omgee mens, 'n caring mens, so sy gee om vir mense. Hoekom sê ons so? Want sy het al haar geld wat sy gespaar het, gebruik om ander mense te help. Sy het vir Tibby gehelp, sodat hy het weer kan beweeg na sy ongeluk. Sy het net aan haarself gedink nie, sy het gaan werk om geld te kry, sodat sy vir hulle gesin kan kos koop. Haar bedelaarsvriende na opvoering toegenooi. So sy het nie omgegee wat die mense sê, of laat hulle gaan wonder hoekom nooi sy daai mense nie, sy het hulle genooi na opvoering toe, so sy is 'n omgee mens, sy gee om vir ander mense. Goed, dan gaan ons na die volgende skyfie toe. Verskillende mense het Lien se lewe positief of negatief beïnvloed. Dit so enige mense in jou lewe het 'n positiewe of 'n negatiewe invloed. Invloed is influence. So dit kan of positief wees, dit kan of goed wees, of negatief, dit kan sleg wees. Goed, so kom ons kyk gaga hier. By kolom A, Sally het vir Lien in die skoolse kleedkamer voorgekeer.
Juffrou Breitenbach het vir Lien vir 'n audisie genooi. Lien se ma het haar werk verloor en Kyfie het vir Lien op straat herken. Goed, en dan by Colombie, dit sê nou vir ons wat se effek het dit gehad. Lien het opgehou om te bedel. Lien was skaam om te hoor dat haar ma vir diefstal gevang is. Diefstal is theft, so haar ma het gesteel by haar werk. Lien het gehoor dat haar ma sê haar drankprobleem nie haar skuld was nie. So Lien se ma het gesê dis nie haar skuld dat sy drink nie. Lien het besluit om drama te gaan studeer. Studeer is study. En dan Lien het in Tant Mali se koffiewinkel gaan werk. Goed, so kom ons kyk. Toe Sally vir Lien in die skool se kleedkamer voorgekeer het. Wat se invloed het dit op haar lewe gehad? Sally het vir Lien in die skool se kleedkamer voorgekeer. En toe het sy vir Lien gesê dat haar ma sê die drankprobleem wat sy het is nie haar skuld nie. So dit sal seer wees. Lien het gehoor dat haar ma sê haar drankprobleem is nie haar skuld nie. So A is nommer C. Dan B, Juffrou Breitenbach het vir Lien vir 'n audisie genooi. Het dit Lien laat ophou bedel? Nee. Was Lien skaam om te hoor dat haar ma vir diefstal gevang is? Nee. Het Lien besluit om drama te gaan studeer? Ja. Na die audisie het sy agtergekom sy hou baie van drama en na die opvoering, so dit is hoekom sy besluit het, sy wil eerder drama gaan studeer. So dit is die invloed wat Juffrou Breitenbach op haar lewe gehad het, toe sy haar genooi het vir 'n audisie. Sy het gemaak dat sy besluit het dat sy drama wil gaan studeer eendag. Goed, dan sê Lien se ma het haar werk verloor. Goed, wat se effek het dit op Lien gehad? Hoe het sy gevoel? Sy was skaam om te hoor dat haar ma vir diefstal gevang is. So B. 21C, sy antwoord is B. En dan nommer D, Kyfie het vir Lien op straat herken, so hy het gesien, dis Lien wat daar so staan in bedel. So wat se effek het dit gehad, toe hy haar nou gesien het en herken het, toe het dit gemaak dat sy ophou bedel. So A, sy het opgehou bedel. Kom ons kyk na die volgende uittreksel. Lees die uittreksel hieronder deur en beantwoord die vrae wat daarop volg. Ek ken nie jou agtergrond nie en ek weet ook nie wat by julle huis gebeur nie. Maar dit is vir my duidelik dat jy vir iets of iemand baie kwaad is. En dis nie regverdig dat jy dit op ons uithaal nie. Regverdig is fair. Ek dink jy het baie potensiaal, maar dan sal jy moet ophou om so stilletjies onder die radar deur te oorleef. So dit beteken, sy probeer een kant wees en sy wil nie hê die ander mense moet haar raak sien nie. So dit is hoekom hulle sê onder die radar. Dit sal dalk help as jy met iemand praat oor wat jou pla. Ek wil hê jy moet donderdagmiddag vir een van die rolle vir die nuwe stuk kom lees. Goed, so ons weet hierso, dis Juffrou Breitenbach wat met haar praat en sy het haar gevra om te kom vir die om vir 'n audisie te kom vir die toneelstuk. Goed, ons kyk na daai kant. Braam lê soos gewoonlik voor die televisie. Het jy nie huiswerk nie? Vra sy geïrriteerd. Geïrriteerd is irritated. Braam ignoreer, hy ignore haar en sit die televisie klip hard. Braam, sit sagter, skree sy. Hy lag en skakel oor na 'n ander kanaal. Wat byt jou? Vra hy terwyl die televisie sagter sit en haar met een van die bank se kussings gooi. Waar's ma? Vra sy vies, terwyl sy die kussing een kant toe skop. Vies beteken kwaad. Jy kan my soen as ek weet, sê Braam, terwyl hy hom op die bank uittrek. Haar ma het vanoggend gesê, sy het 'n runny tummy, en dat sy by die huis gaan bly, terwyl sy bewerig vir haar 'n koppie koffie in die kombuis geskink het. As jy bewerig is, dan is jy shaky. Kom ons kyk na die vraag. In watter stad speel hierdie roman af? Die stad waarin dit afspeel is Pretoria.
of jy kon gesê Jacaranda stad of Tswane. Jacaranda stad, hulle noem Pretoria die Jacaranda stad, oor daar by die Jacaranda bome is, wat pers blommetjies dra, dit is hoekom dit die Jacaranda stad is. Goed, ons kyk na 4.2, voltooi die paragraaf hieronder, deur die ontbrekende woorde in te vul. Skryf slegs een woord langs die vraagnommers. In hierdie roman leer ons vir Lien beter ken. Lien is nou al 'n jaar in hoërskool. Jacaranda, 4.2a is Jacaranda. Onthou met 'n hoofletter, want dit is die naam van die skool, Jacaranda. Dan, hulle moes hulle bekende omgewing verlaat en woon nou in 'n klein woonstel of woonstelletjie. As jy nie woonstelletjie kan spel nie, asseblief skryf dan net woonstel. Woonstel. Ons lees aan, wat geen uitsig het nie, uitsig is 'n view. Haar pa is vir, hoeveel jaar tronk toe gestuur? 4. So jy kan of die syfer of die woord skryf, 4. Hy het erken, dat hy oneerlik met ander mense se geld of beleggings of finansies kon jy geskryf het, was. So hy het erken beteken hy het dit hy het dit vir die mense gesê, hy het gesê ek is jammer, ja, dit is reg, ek was oneerlik gewees. Dis honest met julle geld. Dan 4.3, aan die begin van die roman het dit gelyk asof Lien wil wegkom van haar omstandighede. So sy wou ontsnap, sy wou escape. Gee 'n voorbeeld uit die roman wat hierdie stelling bewys. Waar sê dit vir ons sy wou wegkom? Want jy kan een van die volgende gesê het. Lien wou oor see gaan of sy wou 'n kaartjie Londen toe koop. Lien het gewoonlik na Norah Jones geluister as dinge te veel raak. So dan voel dit vir haar of sy op 'n ander plek is en laat sy net bietjie kan ontsnap. Of Lien wou in haar lewensoriënteringsklas, dis LO klas, weg as beroep kies. Goed, so dit sê alles vir ons, sy wou wegkom van haar situasie af, sy wou ontsnap. Nou dan is ons by 4.4. Lien se ma het ook probeer om uit haar omstandighede weg te kom. Noem twee maniere waarop sy uit hierdie omstandighede probeer wegkom het. Hoe het Lien se ma probeer wegkom van haar probleme af? Sy het begin drink. Goed, maar hulle sê twee redes, so wat het sy nog gedoen? Sy het na musiek geluister. Sy het haar oorfone, haar headset opgesit. En sy het na haar kamer toe gegaan. So enige twee van daai. Nou dan kyk ons na 4.5. Kies die korrekte antwoord om die sin mee te voltooi, so om laat die sin klaar gemaak word. Die manier waarop Braam in reels 9 tot 14 reageer. Daar waar hy op die bank lê en hy lag en hy sit die TV harder. Laat dit lyk asof hy, hoe voel hy om oor hulle omstandighede? Is hy opgewonde? A, is hy excited oor hulle omstandighede? Is hy B, gespanne? Is hy stressed oor hulle omstandighede? Is hy onbewus van hulle omstandighede? Is hy unknowing? Of is hy hartseer oor hulle omstandighede? Hoe sal julle sê, hoe voel hy? Goed, omstandighede, as julle nie weet wat omstandighede nie, dit is circumstances. So hoe voel hy oor hulle omstandighede? Hy is definitief nie opgewonde nie, hy is nie gespanne nie, en hy is ook nie hartseer nie. So hy is onbewus, so hy weet nie van al hulle omstandighede nie. Want hy is nooit by die huis nie, hy is altyd by sy vriend, so hy weet nie lekker wat daar aangaan by hulle nie. Hy weet dinge is nie lekker nie en sy ma drink, maar hy weet nie van al hulle omstandighede nie.
Goed, so dis nommer C, onbewus. En die volgende een, Lean was verantwoordelijk en onselfsugtig. Verantwoordelijk is responsible en onselfsugtig en selfish. Gee twee voorbeelde uit die roman wat daarop dui dat Lean 'n verantwoordelike meisie was. Wat wys vir ons sy is verantwoordelik, sy is responsible. Goed, sy sorg dat haar kos is op die tafel. Sy het Braam se klere heel gemaak. So as daar gat in sy klere was, het sy dit reg gemaak of 'n knoop af was, het sy dit weer aangemerk, so sy het gekyk dat sy klere reg is. Braam se hare het sy laat sny. Goed, daar kontak met die ouers is terwyl hulle nie by die huis was nie. Dis 'n bietjie moeiliker een om te onthou. Sy het werk gekry of geld gekry om vir die gesin te sorg. Sy het gesorg dat die woonstel aan die kant is. Sy het Braam gekyk dat Braam sy huiswerk doen. Sy het geld gespaar. Goed, sy het 'n klomp goed gedoen. Jy kan daar enige twee van daai goed noem om te wys dat sy verantwoordelik was. Het as ons kyk na die volgende een, gee twee voorbeelde uit die roman wat daarop dui dat Lean onselfsugtig was, en selfish. So wat wys vir ons sy is onselfsugtig, sy dink aan ander mense. Sy het gewys dat sy onselfsugtig is wanneer sy vra dat Donovan hulle eerder Braam se hare sny, so hulle wou haar hare sny, toe sê sy nee, sny eerder Braam se hare, so sy is onselfsugtig. Die geld wat sy verdien het, het sy vir die huis gebruik, sy het dit nie van self gehou nie. Sy het al spaargeld gebruik om Tibby te help. Sy het nog tyd en moeite gedoen om by ander mense geld te kry vir Tibby. Haar ouers het sy vergewe. Goed, en daar's nog so 'n paar ander. So enige twee kan jy daarso skryf hoekom sy onselfsugtig was. En dan by 4.7 gee twee voorbeelde uit die roman wat Wouter en Lean in gemeen gehad het. As jy iets in gemeen het met iemand, beteken dit dis iets wat dieselfde is, iets wat hoe julle albei is, wat julle in gemeen het. Hulle het albei nuut by die skool gekom. So hulle albei het van ander skole af gekom, so hulle was albei nuut. Nie een van die twee wou daar wees nie. Dit was vir hulle nie lekker daar nie. Hulle wou nie daar wees nie. Hulle het mekaar se omstandighede geken. Goed, so hulle het geweet wat in mekaar se lewens aangaan. Hulle het mekaar se circumstances, hulle omstandighede geken. Hulle het deel dieselfde humor. So dieselfde goed is vir hulle snaaks. En hulle was gemaklik in mekaar se geselskap. Goed, enige twee van daai kon jy geskryf het dan. Ons kyk na die volgende skyfie. Dit het vir Lean gehelp dat aan die bed so baie mense geken het. Motiveer uit die roman waarom hierdie stelling waar is. Goed, hoekom het dit vir Lean gehelp? Want Tannie Bets het geweet dat Tant Mali 'n kelnerin soek, 'n waitress. Tant Bets het geweet Dirkie soek iemand om in so Ellen se plek uit te help. So sy het geweet dat Tant Mali werk het vir iemand. Sy het ook geweet die haarsalon soek iemand om daar te help. En Tannie Bets het die jong weduwee geken wat vir Lean kon help en Lean het werk gekry. So jy kan enige een gesê, hoekom het dit gehelp dat dit Bets so baie mense ken? Want sy het vir Lean gehelp om werk te kry. En dan by 4.9, waarom was dit slim van juffrou Breitenbach om vir Lean te vra om 'n audisie vir die dramaproduksie te doen? Hoekom was dit slim van haar? Goed, juffrou Breitenbach het gesien of sy wou gehad het Lean moes by buitemuurse aktiwiteite betrokke raak. So extracurricular activities. So sy wou gehad het sy moet daarbey betrokke raak. Sy wou gehad het Lean moet kom sodat sy dalk voel sy kan met haar praat oor die dinge wat haar pla, goed wat in haar huis aangaan,
dalk laat Lina kan vertrouwen zodat zij met haar kan praat daaroor. Goed, juffrou Breitenberg het ook gesien, die rol van Weert Maria sal baie goed, Lien sal baie goed in die rol pas. Goed, Lien het ook achtergekom, sy is baie lief vir drama, so sy hou daarvan, dis wat sy eendag wil doen. En dit sou ook vir Lien gehelp het om uit haar omstandighede te ontsnap, uit haar circumstances te escape. Goed, enige een van daai. Dan 4.10, toe Lien vir Sally Swanepoel ontmoet het, het sy nie van haar gehou nie. Hoe het Sally Swanepoel vir Lien gehelp om haar kop hoog te hou? As jy jou kop hoog hou, dan beteken dit, jy gee nie om wat mense van jou dink, dat dalk iets slegs gebeur, maar jy hou jou kop hoog, jy is trots, jy gaan nie laat mense sleg dink van jou, of jy gaan nie skaam kry daaroor nie, jy hou jou kop hoog. So, hoe Sally vir Lien gehelp om haar kop hoog te hou? Sally het vir Lien gesê, dat die kinders nie skaam hoef te voel oor hulle ouers se misstappe nie. Lien en Bram, hulle hoef nie skaam te voel daaroor nie, is nie hulle skuld nie. En Sally het haar ook nie geoordeel nie. Oordeel is judge. So Sally het haar nie gejudge nie. Sy het verstaan waar die Lien gaan. So hoe het sy haar gehelp? Sy het vir Lien gesê, dis nie haar en Bram se skuld, wat, dat hulle ouers dit verkeerd was nie, en sy het haar nie gejudge nie, nie geoordeel nie. Goed, ons kom dan by die laaste deelkie, die laaste uittreksel. Ek lees vir julle, sal ma weer drink, vra Lina Ruk. Die Here weet, ek weet nie. Harry sê, dit bly by jou vir die rest van jou lewe. Sy draai na Lien, maar ek gaan vrek hard probeer. Regtig, regtig. Sal ons ooit vir pa kan vergewe, vra sy huiwerig. Huiwerig, as jy 'n bietjie twyfel. Kom, ek gaan wys jou die kapelletjie. 'n Kapelletjie is soos 'n klein kerkie, sê haar ma skielik opgewonde. Dis klein, maar nogal cute. En hulle speel Bach. Bach is klassieke musiek, klavier. Dis nou wel backtracks, maar dis beter as niks. Daar is skielik iets in haar ma se oë wat Lien van lank gelede onthou. Dis soos 'n ou droom wat jy lankal vergeet het en waaraan jy iets en waaraan iets jou skielik herinner, remind. 'n Lekker droom. Ek praat baie met jou in my kop, elke dag. Ek weet ek het julle seker vir altyd verloor en ek wonder elke dag of julle my ooit sal vergewe. Soos sy weer by haar pa, né? Lien byt op haar onderlip. Sy sal nie huil nie. Sy kyk woordeloos na hom. Woordeloos, sy sê nie 'n woord nie, sonder woorde. Sy voel die trane agter in haar ooglede brand. Wanneer kom jy uit? Vra sy op laas. Uiteindelik is op laas. Seker so oor 6 maande as alles goed gaan. Waarheen gaan jy dan? Hy haal sy skouers op. Dit beteken hy trek sy skouers op, hy weet nie. Seker maar eers na oom Frank hulle. Ek gaan nie meer regte swat nie. Verander sy die onderwerp. Hy lyk teleurgesteld. Disappointed. Net as kyk na daai vragies gegaan. 4.11, waar vind die gesprek tussen Lien en haar ma plaas? Sy het eers vir haar ma gaan kuier in die rehabilitasiesentrum, so dit is in die kliniek of in die rehabilitasiesentrum. Moenie skryf rehab nie, skryf rehabilitasiesentrum. Goed, dan lees reel 1, kies die korrekte antwoord uit die tussen haakies. Die man waarop Lien hierdie vraag, die manier as kies, waarop Lien hierdie vraag vra, wys dat sy wonder of seker is dat sy die regte antwoord gaan hoor. Sy vra daar, sal ma weer drink? So is sy seker of wonder sy? Sy wonder. B, waarom sou Lien so voel as sy hierdie vraag aan haar ma vra? Want haar ma het haar voorheen al teleurgestel toe sy weer begin drink het. Sy is bang haar ma begin weer drink, sy het voorheen dit al gedoen. Dit wat Lien in haar ma se oog gesien het, het haar bang gemaak.
haal een sin uit reels 8 tot 10 aan, om aan te dui dat hierdie stelling onwaar is. Goed, so wat sê hier vir ons, laat het onwaar is, sy sê, daar is skielik iets in haar maas oe wat Lien van lang gelede onthou, dit is soos een oude droom wat jy lang al vergeet het en waarvan iets jou skielik herinner, een lekker droom. So die woorde, een lekker droom, sê vir ons, dit is onwaar, sy sê bang nie, dit het haar blij gemaakt, een lekker droom. So in aanhalingstekens, want jy haal dit aan. Goed, dan by 14 moet jy regte antwoord kies met die baie vraag wat Lien tydens hierdie besoek vir haar ma vraag. Wil die verteller aandui? So Lien het een klomp vraag vir haar ma gevra. Hoekom? Is dit oor Lien nieuwsgierig is? Nieuwsgierig is nosy. B, dit vir Lien belangrik is om haar ma se situasie te verstaan. Sy wil weet hoekom haar ma doen wat sy doen. Sy wil haar verstaan. C, Lien wil weet wat moet aan die beds van haar ma te gaan vertel. Of die Lien het nie gehou van die stiltes waaraan die gesprek was. Goed, hoekom vraag sy al hierdie vraag? Sy wil beter verstaan hoekom haar ma doen wat sy doen. So is B, het is vir Lien belangrik om haar ma se situasie te verstaan. Goed, dan die volgende skuifie. Op watter drie maniere het Lien gewys dat die besoek aan haar ma vir haar moeilik was? Hoe weet ons, dit was van moeilik. Sy het gewens dat sy eerder in die motor kon bly. Sy het vir tannie Bets gevra om saam met haar uit te klim. So sy wil nie alleen gaan nie. Sy het ongemaklik gevoel toe haar ma haar 'n drukkie gegee het. Haar vrou was huiwerig. Huiwerig beteken, sy twyfel bietjie, sy is bietjie bang om die vrou te vra. En Lien het gesukkel om gesprek te voer. Sy het moeilik met haar ma gepraat. Daar was ongemaklike stiltes. Ongemaklike stiltes beteken as al twee mense stil bly en hulle weet nie wat nou vir mekaar te sê nie, dan voel dit ongemaklik die stilte, so dit is 'n ongemaklike stilte. Dis 'n awkward silence in Engels. Goed, so enige twee redes daar. Nee, excuse, drie. So jy moet drie daar uitkies. Dan 4.16. Lien se pa was teleergestel, disappointed, omdat sy nie meer regte wou studeer nie. Gee twee moontlike redes waarom hy dink sy nie meer regte wou studeer nie. Hoekom dink hy wil sy nie meer regte studeer nie? Want Lien glo alle prokureurs is skelm, omdat hy skelm was, gaan sy dink al die prokureurs is skelm, en sy gaan dink daar is nie meer geld vir haar om te gaan studeer nie. So sy gaan dink alle prokureurs is skelm en dat hulle nie meer geld het sodat sy kan gaan regte studeer. Goed, dan 4.17. Die hoofstuk naspel aan die einde van die roman suggereer 'n gelukkige einde vir die gesin. Kies die korrekte antwoord uit die tussenhakies. Lien hulle sit op die rusbank en kyk na 'n video of beplan 'n vakansie by die see. Hulle het gekyk na 'n video. So, dis kyk na 'n video. Dan B, watter ander twee karakters, behalwe haar ma en Bram, maak dat Lien nou baie gelukkig is? Die ander twee karakters is haar pa en Hein. Haar pa en Hein. Goed, nummer 18. Kies die korrekte antwoord. Ons lei ook uit die hoofstuk naspel af dat Lien toe drama gaan studeer het. Ons kan sê dat dit Mimi of Weird Maria wys wat die saadjie hiervoor geplant het. Definitief Weird Maria, want sy was Maria gewees en dit het gemaak dat sy van drama begin hou het. Goed, en dan die heel laaste enetjie. Waarom kan men sê dat Gerard of Kuifie daarvoor verantwoordelik was dat Lien uiteindelik haar potensiaal kon bereik? Daar's 'n klomp, men kon net gesê het, hy het vir haar gehelp om terug te gaan skool toe of om op te hou bedel. Dit was die dome nie. Hy het haar gehelp op haar bedel. Goed, so jy moet twee daarskryf. So jy kon gesê hy het haar gehelp om terug te gaan skool toe, want hy het haar mos by die robot herken en hy het haar laat op haar bedel. Goed, hierdie laaste vraag sê hulle motiveer jou, Lien se langstaanskunde is nie net 'n boek wat lekker lees nie,
maar dat is ook een boek met karakters wat mens lang sal onthou. Goed, so daar moet jy sê, wat het jy by Tibby geleer, wat een les? Dat maak jy saak wat sy werk het nie, doen dit met enthousiasme, so wees blij daar oor, en wees gelukkig, en laat, dan gaan jy ander mense ook gelukkig maak. Goed, dan jy laas die in sê hulle hierso, dink aan Lien of haar ma of haar pa, wat het jy by een van hulle geleer oor vergifnis? Goed, by Lien kon jy geleer het al, jy moet bereid wees om te vergewe en te vergeet, of by haar ma, mens moet eers jouself vergewe, sodat ander mense jou kan vergewe, en by haar pa, jy moet sê jy is jammer, en jy moet sorg dat jy dit nie weer doen nie. Goed, gratuals, ek weet, ons het nou klomp goed behandel, baie gepraat, as daar enige iets is wat jy nie verstaan nie, asseblief, daar is ons my e-posadres, stuur vir my e-pos, ons gaan morgen rot in een val doen, die kort verhaal, so sorg asseblief dat jy inskakel, en op die skerm is die sociale media se skakels, volg ons asseblief daar. Goed, gratuals, ons praat dan morgen weer, jy moet een lekker dag hê.